Hallo en welkom weer hier so by Farmspace. Okay, ons is hier in die Howick omgewing vandag, nê. Ek het 'n radiumstrooier kom doen of 'n slasher. En toe kry ek 'n Global hier voor hom. Nou wil ek eers hier by AJ hoor. Presies hoe die trekker hom nou al hanteer. Hoe oud is die ding want ek sien hy het al 'n paar ure op so kos vind 'n bietjie uit of daai actually vir jou opsie is. AJ, hoe gaan dit? Nee, wat? Blinkkant is bo. baie bly om te hoor. Solank daai kant net bo bly, nee, is al wat belangrik is. Sê gou vir my nee, julle het hierso 'n Massey Global 6711. Nee. Nou, sê gou vir my julle boerdery opset hierso. Hoe werk dit basies? Wat doen julle alles hier op die plaas? Ja, so ons het nou die melkery. Ja. Drie van hulle, ons melk relatiewe hoeveelheid koeie. Hierdie spesifieke trekker wat hy vir my doen is maar meestal om raai gras neer te sny. Yes. Hy staan kort duskant 13000 ure nou al. So ek wil net gou so dis basies waar die koeie, nê, hierdie lot hier agter ons, nê. As hulle klaar gewei het op 'n sekere area ensovoorts, dan kom hy nou agterna in en dan slash jy nou daai besigheid met hom plan. Ja, dis korrek, ja. En dis primêr wat die trekker dan nou doen, nê. Ja, so hierdie trekker spesifiek is omtrent wat hy in sy hele lewe al gedoen het. Hy trek 'n gras neer. En jy sê hy het al 13000 uur op, ja, nee. Hy staan met 13000 so te hier. En hoe te jy hanteer in daai ure? Ek kan nie klaar nie, as ek klaar dan lieg ek. hy het net die general maintenance word geservice wanneer geservice moet word. En die belangrikste is die drywer en jou agent. Dit is die twee belangrikste dinge vir ons. En kyk op hierdie goeders nê, nee, want die ek wil net vir julle wys nê. Nee. Want die primêre ding wat hy dan nou basies doen is jou PTO is jou grootste ding wat regtig hardloop hierso, nê? Nee. Ja. En jy sê PTO clutches, daai goed nog niks nie. Nee, alles is nog reg. Al wat gedoen is op die trekker, ons het sy seals op sy tramper housing goed vervang word, hy het begin lek. En terwyl jy dit oopmaak, doen jy natuurlik alles, so dit is ordentlik reggemaak, maar soos ek sê, dit is general maintenance wear and tear probleme, dit is nie 'n probleem. Ja, my trekker is nog mooi, nê. Nee. Maar jy kan sien ook al, ek meen op die CD, die ding is al, hy het al gewerk en hoe is daai vir 'n sticker vir julle, nê? Nee? Next service, 13500 uur, nê? Nee, dit wil gedoen wees, ag, sien dat ek jou nie glo nie, maar ek wil self kyk. 13206, wel, ok, dit is impressive. En dan sê gou vir my, by wie koop julle die goed? Ons koop by FMS in Pietermaritzburg, ja. By Andrew Nicholson, hy is ons ou. Hulle diens alles goed ook. Hulle diens, hulle is natuurlik fantasties met hulle service. Hulle kom op, hulle diens en hulle sal môre terugkom met 'n lysie en vir jou sê, hoor hier, so X, Y en Z is nog nie reg nie. Dis die foute wat ons gekry het, daar's 'n kwotasie kan ons regmaak. So hulle is fantastiese diens wat ons wel kry en ons is baie tevrede met hulle diens. En sê gou vir my, jou diesel verbruik en daai tipe van goeders op die trekker, nê. Nee. Hoe is hy op diesel? Hy is weer eens baie goed. Hy is baie beter as enige ander brand wat jy op die, as jy dit sou kan noem op die mark. Ja, want julle het 'n paar, julle het 'n smarty boksie op die plaas, ja, nee. So julle het 'n klomp verskille. Ja, ek het 'n paar kabouters in New Hollands en ag nou Massey's en ons het Foutons en TYM's en al die goed al gehad. En by verre is die Massey Ferguson se brandstof die beste van die lot, by verre. Jy kan dit nie amper nie vergelyk nie, dit is net by verre die beste. Nou, as ek nou vir jou moet vra, as ek kan ek maar die trekker koop, wat gee vir my sê? Of jy sê nee, my target is 30000 ure, so sorry. Ek gaan hom ry tot 30, so hy gaan nêrens hier, sorry. Uitstekend, AJ, dankie baie. Right, sê dit is AJ. Apparently is hy nie in die mark nie, as jy gewonder het, hoor. So as jy belangstel in dit Global, linkie bo of hieronder, ek by jou naaste Massey hou uitkom. 13206 uur, still going strong. Dis jy van Farmspace af, tot volgende keer. Groete.